Goeienaand. Welkom by Cordis Trust se Woordkuns Akademie se amptelike oorhandiging van die ordes van die bytelkie vir 2020. Marie Breedenkamp. 'N mens moet 'n fragment. 'N mens moet een keer kan spring waar jy nie sien. Jou oë en lippe sluit en in stilte wag om te hoor of ander jou met hulle woorde of hande in selfloosheid kan dien. 'N mens moet een keer op jou knieë kan gaan en onbeskroomd in skamel woorde stil verklaar dat jy verkeerd was, sodat jy een keer kan vergifnis vra. Elke mens moet een keer sonder 'n platform en geen gehoor om in die woestyn bevind met knorsan wat onder sy voete praat of drijfsand wat sy drif verloor en 'n tong wat teen die verhemelte ons oor, met net 'n griffel in die hand, wat op lyklip 26 letters van die alfabet tot strofe struktuur en pand. Elke mens moet een keer, oho, elke mens moet een keer. In 'n bytel gee ek jou daarby, waarmee jy klip en kantel weer in woorde van getuie en emosies het vlakte berg en landskap verf tot jy die skoonste poesie kan heer. My bytelkie hol die grotte van jou hart tot waneenskraans te kwees en blou tot sekelmaan en spierwit skuim en springgety se grove luim. Elke mens moet een keer, elke mens moet een keer. Bytelkie vryf, seer is 'n poeier rooi, tot plat aan en wingerd winters, en boerneef se klere gemeng gestrooi, en hardnekkig bytel elke plooi, tot alles styf en sawe voel ontplooi. Die bytelkie blou, uit hand en hart, keer tempel en kapjaal vir ewig hier en hierna, met letters lieflik in gespan van Cordis Trust, die herkomsnaam en die DNA. Elke mens moet een keer, elke mens moet een keer. Elke mens moet een keer.
jouke mens, jouke mens, jouke mens moet hier. Ons stel Dr. Fanie Maree, uitvoerende trustee van die Cordis Trust, aan die woord. Ek is Fanie Maree, die oprichter, befondser en administrateur van Cordis Trust. Cordis Trust is een gedenktrust wat op 13 januari 2000 begin het en het die slagsin uit die hart. Dit het een doel om deernis, woordkuns en geestelike projekte met een inclusieve, nie-politiese en godsdienstig verdraagsame inslag te bevorder. Dit is een bewese vernoot in die bevordering van die Afrikaanse woordkuns. Die Afrikaanse Woordkuns Akademie is een voertuig vir die bevordering van skryf, dig, drama en lirieke kuns met die klem op die ontginning van nuwe geleenthede. Die toekenning van ordes as erkenning en aanmoediging van woordkunstenaars geskied periodiek. Die Orde van die Bytelkie word sedert 2015 toegeken en tot datum het 31 persone dit ontvang. Van jaar geskied daar 7 toekennings vir die volgehoue geestdrif, betrokkenheid, deelname en eie soortige sigbare resultate met verskeie aspekte van die Afrikaanse woordkuns in gemeenskapsverband. Elke toekenning behels een oorkonde, een spesiale trofee en een voordeel van R3000. Deel gerus hierdie vreugdevolle geleentheid met my en die ontvangers. Hartlik geluk aan die 2020 ontvangers van die Orde van die Bytelkie. Mag dit julle inspireer tot groter prestasie en om ander te begeester en by te staan. Cordis Trust streef om een stem te gee aan die oorvloedige woordkunspotensiaal wat ook dagliks buitel sonder erkenning. Ek oorhandig simbolies hierdie naamlose Orde van die Bytelkie aan u, gegroet uit die hart. Sy is 'n senior lektor in Afrikaans en Nederlands aan die Universiteit van Namibië en stichter van die Windhoek Woordfees. Samensteller van verskeie bundels, onder meer Land onder Woorde, wat vanaand in Windhoek bekendgestel word, waarin 14 digters en 12 kortverhaalskrywers omgaan met die hartklop van die lewe in die land. Ons is trots om die Orde van die Bytelkie toe te ken aan Dr. Krishna Beuke Meur. 7 jaar voordat Suidwes Namibië geword het en voordat die Akademie vir Tersiêre Onderwys die Universiteit van Namibië geword het, het ek daar begin klas gee. Dit was toe die wêreld nog wild en jonk was. In daardie tyd het ek
So tussen die swangerskappe deur het ek as 'n aflosdosent gewerk, om die af te los wie klaar swanger was en in babas kry, en ek is eintlik in 1985 toe permanent aangestel by die Universiteit van Namibië in die departement Afrikaans. Ek het my studies ook begin, so tussen die kinders deur, my honneurs verwerf aan UNISA, 'n MA graad gedoen onder Rufus Gous aan die Universiteit van Stellenbosch, en toe uiteindelik in 2010 my PhD verwerf aan die Universiteit van die Vrystaat oor die dramas van George Weideman. Nie toe ek dink dat taak in my rigting gaan wees, omdat ek my honneurs in, of omdat ek my MA in die leksikografie gedoen het, het een van ons docente, die letterkunde docent, bedank, en letterkunde het dus my nering geword. Meer as een keer is ek al gevra, hoekom Afrikaans? En ek het al baie keer daaroor gedink, en toe ek vanoggend wakker word, toe besef ek hoe gelukkig ek is, dat ek Afrikaans, die taal van my ma, dat dit is waarmee ek my brood kan verdien. Eintlik besef ek nie aldag hoe gelukkig ek is dat ek met my moedertaal die entiteit wat die natuurlikste vir 'n mens kom, dat ek daarmee my brood kan verdien en in daardie beroep kan staan. Daardie natuurlike ding wat eintlik in jou DNA stringe in jou moederskoot vasgelê het, jou eie taal. Soos in Dr. Fanny Maree se eie woorde, dat ek kan meewerk aan die hartklop van die lewe en ons medemens in ons land. Behalwe as sê instrument in ons hande, staan ons taal ook wydsbeen oor twee kontinente, en dit maak dat ek huil as ek in Nederland is en in 'n kathedraal na die klassieke musiek luister, en dat my hart ruk van ekstase as ek terugkom op die lughawe in Namibië en ek hoor die tromme van Afrika en my eie klanke. Wat beteken die buiteltjie vir my? Die buiteltjie, die orde van die buiteltjie, is natuurlik vir my iets ongeloofliks. Dit is iets wat na my kant toe gekom het wat ek glad nie verwag het nie. Die internasionale mark beskou dikwels Namibië as bydraand tot Afrikaans en beskou eintlik Suid-Afrika as die kern van die Afrikaanse taal. En dikwels word daar buite sig gelaat watter unieke dimensie Afrikaans in Namibië eintlik aan die groter prentjie van Afrikaans gee. Hierdie toekenning, die orde van die buiteltjie, bevestig dus vir my hiermee dat ons land oor skrywers en digters beskik wat met Afrikaans kan toer, soos ook bewys in die bundel Land onder Woorde, waarin 14 digters en 12 kortverhaalskrywers omgaan met die hartklop van die lewe in ons mooie dorre land. Wat myself betref, oor hierdie toekenning, die orde van die buiteltjie beteken vir my ontsettend veel, en ek is eindeloos dankbaar daarvoor. Dit is iets wat in my lewe gebeur het, wat ek kan sê, hi, jy daar, soos die Herero sê, jy's noua, jy's 'n bietjie meer as okay. En ja, die erkenning is iets wat my so 'n stootjie in die rug gee en vorentoe laat beweeg as ek nie die dag so seker is van myself nie, of van myself twyfel. En wat die digters en kortverhaalskrywers in Land onder Woorde betref, hierdie toekenning, hierdie ongelooflike orde van die buiteltjie is ook 'n toekenning aan julle. As dit nie vir Dr. Fanny Maree was wat my uitnodiging destyds in 'n Windhoek Woordfees
aanvaar het nie, dan het niks hiervan waar geword nie. En asseblief, vergun my ook die geleentheid om dankie te sê vir Herman Logner, wat die omslag van die bindel ontwerp het om die siel van ons land so mooi vast te vat. En een groot dankie aan Myra Logner, wat die elektrosetwerk gedoen het, met veel enthousiasme en grasie as eindredakteur die teks gebeitel het, om dit te maak wat het is. Die indruk dat Afrikaans een makkelijke taal is, is nie noodwendig reg nie. En die feit dat Afrikaans aan die verander is een feit. En verandering is een teenvoeter vir stagnasie en inperking. So al die dinge tesaam, maak hierdie toekenning vir my ontzettend besonder. Sy is een bekroonde sanger, muzikant, liedjeskrywer en kunste faciliteerder wat glo dat die kunste die wegtrekpunt behoort te wees vir gemeenskapsontwikkeling in ons land. En dit is waar haar hart is. Verskeie albums, muziekvideo's en een gesogte ATKV crescendo toekenning is op haar kerfstok. Ons is trots om die orde van die buiteltjie toe te ken aan Petronel Baard. Hallo en baie baie welkom hier in my wortelwêreld. In die agtergrond die lieflike Suidweskaapse kus wat hier so aanspoel in Kleinbrak rivier en daar by horison kan mens Mosselbaai sien. Dit is 'n geweldige voorreg om aan die einde van 2020 vereer te word met die buiteltjie van Kordes Trust. Soos wat dit 'n geweldige voorreg was om deur die loop van hierdie baie moeilike en besonderse jaar vir Fanie Maree se familie te ontmoet. Ek dink die bydrae wat Fanie Maree se familie maak tot Afrikaans is ongeëwenaard. Vir alles mens dink dit is 'n individu en 'n familie wat uit hulle eie pyn uit die hart van een op soveel palette kuns ondersteun en ondersteun het en ek glo steeds sal ondersteun. Die skatkis wat hulle nalaat is enorm vir die Afrikaanse taal en dit is iets waar ek baie passievol voel. Van die begin af wat ek gesing het, wat reeds etlike jare gelede is, het ek duidelik gemaak dat in my taal kan ek vir myself uitdruk. Voel ek thuis om musiek te maak en skryf ek en dig ek in. Dit is vir my 'n plek waar ook ek thuis kom. Wat ek die meeste van hou van Kordes Trust se aanslag vir Afrikaans, is die feit dat dit inklusief is en groter dink as wat ons net altyd gedink het oor Afrikaans. Dit is daarom vir my regtige eer om hierdie te ontvang. Ek dink dit is 'n groot aanmoediging ook vir elkeen van die wenners saam met my. En ek hoop om nog 'n mooi pad te stap saam met Fanie en Sarita Marie. Die nageslag en nagedagtenis van woorde uit Nadine Marie se skatkis uit is ook iets wat ek gaan echo op my albums wat kom in die nuwe jaar in. En die buiteltjie, ek sal hom bly skerp maak vir my taal en kultuur. En saam met mense soos Kordes Trust kan 'n mens net wen. Baie dankie.
vir ons het overmaat. Ons gaan braai basman is op die maan, verf gistersboom, reig hulle in as krale. Kom ons droom vandag, ons blik vir ons sterre. Skilderijen in die lucht. Kom ons droom vandaan. Sy is die woorde agter die karakters in vele van die Afrikaanse sepies, soos Suidooster, TV-drama reekse en films. Daarbenevens is sy ook 'n bekroonde akteur, skrywer en dramaturg. Ons is trots om die orde van die buiteltjie toe te ken aan Ilse Oppelt. My loopbaan as professionele aktrise het begin in 1999, Varsity University, net so knap voor Y2K, met Fishy Fashions, as Katrien, met die Soelkous, of beter bekend eindelijk as Oud Chopse vrou. Een ding wat ek hier geregistreer het, die tyd hier, is dat my skrywersloopbaan het eindelijk op dieselfde tyd begin, want ek was, wat hulle genoem het, die colloquializer van die produksie. Van dit eindelijk beteken is, ek van die Afrikaans, wat baie HAT Afrikaans en baie swak vertaal deur van die Engelse skrywers, en dan sit ek het om in die dialek waarin ons praat en op die tongval van die karakters en so aan. Natuurlijk sal ek jare later uitvind, hy ding het die naam, dis 'n script editor. Maar ja, so leer ons. So ja, my skrywersloopbaan het eindelijk op dieselfde tyd begin as my akteursloopbaan en dit was met my eerste produksie in die bedryf. Theater, produksies wat vir my uitstaan is natuurlijk top of my list, is Angels Everywhere, wat ek gespeel het. Maar ek het ook, was ook medeskrywer met my vriend Abdurrahman Adams, wat julle natuurlijk ken as Ian October, maar ja, hy is net briljante acteur nie, hy is ook een baie goeie dramaturg. Dan is daar die Joseph and Mary affair wat ek geskryf het saam met Milan Stein en die produksie is al gepubliseerde drama bundel vir skole genaamd Quintet. En dan my ander favorite produksies is die Proponentjie en Suip en ek gaan nou nie allemaal opnoem, dit was vier wat vir my uitgestaan het. En dan filmwerk het ek met regtig 'n klomp interessante groot name in die bedryf gewerk op baie cool movies. Ek het begin by Schuster met Ou Shaks am Gat Vol, sê mense. That thing will never die. Maar ons wil dit maar so hê. Ons wil dit maar so hê. En dan toe het ek vir jare niks gedoen nie, dan movies gedoen nie en toe begin my movie streak met Klein Karoo, met Regard van der Berg en Kobus van der Berg as producer, en stuur groete aan Mannetjies Roo met die inevitable meneer Paul Eilers en Pieter Jager as producer, Dion Meyer met Die Laaste Tango, Daryl Rood met Verskietende Ster, so allemaal awesome mense om met te werk en crew en cast en allemaal net redige cool Afrikaanse
bemachtigend voor Afrikaans, you know. En dan heb ik verleden jaar een kort movie gedaan voor Silverskerm VS Janneman van Tristram Atkins. En daarvoor heb ik mijn eerste toneelspeltoekenning gekregen als Best Supporting Actress. So ja, dat was cool. Deesdae is ik voltijds, wel voltijds meaning my deurlopende werk, CP-skryver vir Suid-Ooste, waarvoor ek al SAFTA-toekenning gekry het, wat awesome is. En dan op Arends Vlei, en hulle span het hierdie jaar, ons span het hierdie jaar een SAFTA-nominatie gekry, ons skryverspan. Ander producties waarop ek gewerk het, ek het begin by Sewende Laan, Sarah's Geheim, Swartwater, Onder die Suiderkruis, en die laatste een waar ek gewerk het is Dans in Produksie en amper op TV is Skemerdans. Dan hou ek ook van my lyf beoordelaar hou, onder andere Attica 14 toneel hou ek van, somtijds die toneelcompetitie, somtijds die tekstcompetitie, dan Attica 4 woordveertjies, en ek het hierdie jaar geskik op beoordelaar op tekstmark. En my ander deeltydse werk is, ek is een gekwalificeerde massagetherapeut. So, dit doen ek in, wanneer ek nie skryf nie. Dit is my loopbaan in a nutshell. Wat het vir my beteken om 'n bytelkie te wen, dit is eintlik baie funny, toe Fani Mareme van Cordis Trust my bel om te sê, ek het 'n bytelkie gewen vir my bydra tot Afrikaans, wat het ek so'n bykie van een internal hysteria attack gehad, maar buitenkant was het als baie beheers, en ek vir Fani gesê, oh, dit is wonderlik, hy, dit is so awesome, maar binnenkant het ek al gegaan, kogel weer, wanneer het ek in een bijdrage gemaakt, ek het my net my werk gedoen. So wat cool is, ek moest toch gaan dink daar oor, en soos ek sê, wat ek besef het, is ek het besef, eindelijk skryf ek al net so lang in hierdie bedrijf as wat ek toneel speel. En tweedens, wat hierdie toekenning vir my beteken, is dat, toe ek daaroor dink, het ek besef, ek maak toch, al doen ek met my werk, en al sien ek het die so nie, ek maak toch wel een bydra tot Afrikaans, want, daar is min mense in die Suid-Afrikaanse publiek, wat sien ons werk, wat besef hoe Afrikaanse skrywers actually beklei vir Afrikaans. Dis mense wat nooit sal erkenning kry nie, wat nooit bedank gaan word nie, maar toch is ons daar. So hierdie bytelkie aanvaar ek ook baie humbly namens my ander collega's wat saam met my daar beklei daar in die boardroom trenches en waarvan mense nooit sal weet nie, so dit is baie awesome. En dan, natuurlijk, hierdie award wil ek ook opdra aan my pa, Neil Oppold, wat nou hierdie jaar, al 20 jaar, die engeltjies in die hemel vermaak, ek is seker, want dis die man wat my liefde en passie vir Afrikaans aangewakker het en gevoed het op 'n daaglikse basis. So ja, ek het basically ek het eintlik geleer dat my passie vir Afrikaans, my liefde vir Afrikaans is nie aangeleer nie. Dit is ingebore, so hierdie bytelkie is ook my pa se bytelkie. So Fani Maree en Cordis Trust, hierdie is om hierdie bytelkie te kry is 'n baie groot eer en erkenning vir my. En dis baie humbling in die sin dat het my laat besef dat wat ek doen het toch waarde en vir julle om het raak te sien en erkenning te gee is regtig awesome. So uit die diepte van my hart, baie dankie vir hierdie nuwe ervaring wat julle my gee in Afrikaans. Ek het amper die woorde daarvoor en dit wil nogals gedoen wees vir 'n skrywer. So ek wil net sê, klink jylle klein bytelkies mense, ach, tik jylle klein bytelkies, tik hulle dat hulle klink, want bytelkie moet ons immers klip kan kap, as hy 'n bytelkie is of hoe. MUZIEK
Hy is die leier van 'n bekende rockgroep in Suid-Afrika, maar ook liedjie-skrywer, sanger en digter in eie reg. Sy nuutste album is die tema musiek vir die Kyknet reeks Complex. En hy stuur weekliks 'n brief sonder 'n bestemming op digitale media. Ons is trots om die orde van die buiteltjie toe te ken aan Dion Meyring. Hallo julle, ek weet nie of ek reg aangetrek is vir hierdie ding nie. Ek weet dis baie keer is hierdie soort van dinge meer formele seremonie waar mens meer formeel sou aantrek. Maar die feit van die saak is ek sit op die grond voor 'n boekrak want dit doen met die beligting op hierdie stadium werk in my huis. Ek hoop julle vergewe my dat ek my lyntjies teenbaan het. In elk geval, baie dankie vir die geleentheid om net ietsie te deel van myself met julle vanavond en net om raak gesien te word. Dit beteken regtig baie. Ek gaan begin met ietsie oor my loopbaan. Ek is eerstens 'n liedjie-skrywer. Dit het begin by my band Glaskas. Dis hoe het professioneel begin het, maar voor my band Glaskas het ek 'n band gehad met die naam Plankton. En dit het in graad 7 begin en ons heel eerste optrede was by ons graad 7 afskeidsfunksie. Wat ek nie vooraf geweet het nie, is dat dit ook ons band se afskeidsfunksie was. Dit was ons eerste en ons laaste optrede. So dit bring my met die vraag, hoekom het ek na dit, toe ek daai dan nie uitgewerk nie, hoekom het ek weer 'n band begin? Een van die redes, ons eintlik baie redes, maar een van die redes wat ek nou wil uitlig is die feit dat daar 'n platform was vir bands daai tyd. Daar was 'n kompetisie vir bands, spesifiek Jip Rock Spider, wat gesê het vir my en my vriende wat Glaskas begin het, ons kan 'n band begin. En ons kan 'n Afrikaanse band begin, want daar is 'n kompetisie waarin jy kan gaan deelneem. Dit was soos 'n rigtingwyser, dit het vir ons iets gegee om voor te mik. En die hartseer ding is, ons het nooit 'n kompetisie gewen nie, ons het wel deurgedring tot die finaal, maar ons het nie ons gewen nie. Maar ten minste het dit ons gekry om te begin, en ons het wel aangehou daarna, en uiteindelik het dit 'n loopbaan geword. En daar is iets daarvan wat Cordis Trist ook doen. Cordis Trist loods nie kompetisies nie, maar Cordis Trist is vir my ook soos 'n rigtingwyser, wat mense wat skep in Afrikaans aanmoedig om te sê, jy kan maar doen wat jy doen, en daar is plek vir wat jy doen, en dit word raak gesien, so ek is baie dankbaar daarvoor. Na Glaskas, terwyl Glaskas nog aan die gang was, terselfde tyd as Glaskas het Straatligkinders begin, en dis waar ek en my vriend Bouer Bosch se paai gekruis het, hy was die hoofsanger van Straatligkinders, en ons het baie saam gespeel en so, en ons het uiteindelik het ek en hy saam Dans ons Lisa begin, baie ligter, meer prettige, humoristiese, akoestiese projek. Maar selfs met daai uiteenlopende projekte waarvoor ek liedjies geskryf en gesing het, het ek ook gevoel ek skryf dikwels liedjies wat nie noodwendig in daai projekte pas nie, en dit is hoekom ek onder my eie naam as Dion Meyring, dis terloops my naam, ook begin skryf het. En ek het dit eers op 'n onkonvensionele manier gedoen, ek het baie onafgeronde liedjies op YouTube met die wêreld gedeel, maar ek het ook die liedjies formeel vrygestel, van het is in Flexel gebruik en so, en my mees onlangse kortspeler wat uitgekom het, is muziek waar die klankbaan is vir 'n Kyknet reeks Complex, waarvoor ek so dankbaar is, so ongelooflike voorreg, en Koos Kombuis sing sy klassieke liedjie, Bicycles Onder Slot, saam met my op die kortspeler, iets wat ek nie amper nie kan glo dat dit gebeur het nie, ek is nog altyd 'n groot aanhanger van sy werk, en hy het 'n groot invloed gehad op my skryfwerk en op my liefde vir Afrikaanse musiek, so ek, dit is net vir my 'n groot hoogtepunt, dat ek iets saam met hom ook kon doen. Buiten liedjies en musiek, het ek ook al gedigte gepubliseer. Ek het bijvoorbeeld in die digbundel Sterkykers, wat saamgestel is deur Jaco Jacobs, dit is vir tieners, die digbundel, het ek 'n paar van my gedigte, en dit is saam met skrywers soos Nathan Trantrol, Ronelle Kamfer, my vriend Dani de Toy, en ook Koos Kombuis, het ek 'n paar gedigte uit ook, en dit is net ook so voorreg om saam met sulke skrywers waarna ek regtig opkyk, en wie se werk ek regtig bewonder, ook iets te kan publiseer. Dit was ongelooflik. En dan andersins as skryf, ek het geswat, ek het BA kommunikasiegraad, my hoofvak was skryfkuns, waar ek baie geleer het by prof Hans Du Plessis en prof Fransie Greiling, skies. Hulle het my baie geleer oor skryf en hulle het ook 'n groot impak, en daar was nog 'n rigtingwyser op my pad om in Afrikaans te skryf en om in Afrikaans te skep. Na graad het ek 'n MPhil in toegepaste teologie gedoen, en ek het ook vir 'n paar jaar vir 'n gemeente gewerk, terwyl ek nog aangehou het om liedjies te skryf en om musiek uit te bring. Ietsie oor Afrikaans en wat my opgewonde maak van Afrikaans. So toe ek begin het, ek kon nooit
aanvankelijk denk, hoe zou die muziek wat ik geluisterd het, vooral op laerskool, hoe zou dit klink met Afrikaanse lirieke nie? Ek het baie gehou van bands en elektrische gitaren en dromme. My vrou sal altijd sê, Glaskas is 'n rare rockband nie, hulle skryf baie te veel, heeltemal te veel liefdesliedjies. Maar ons is 'n rockband, want ons het elektrische gitaren en ons het dromme en wat ook al. En daai type muziek wat ek geluister het, daar was baie min daarvan in Afrikaans toe ek jonk was. Maar intussen het het heeltemal verander. Daar was so baie daarvan, en dit was alles te doen met platforms en aanmoedigings en ander kunstenaars en verhoor en kunstefeeste, wat die geleentheid gegee het dat mens kan skep in Afrikaans. En ek voel deesdae is daai pad nog steeds besig om gestap te word in Afrikaans, in die sin dat al hoe meer diverse uitdrukkings van Afrikaans word 'n kans gegeen. En ons allemaal weet eintlik al, daar's miskien mense wat van buiten af staan en kyk, wat ook denk dat Afrikaans net een ding is. Maar eintlik is dit deesdae so duidelik soos daglig, dat Afrikaans so divers is. Dit kom uit verskillende gemeenskappe, dis verskillende mense, verskillende ouderdomme, verskillende kulture, wat Afrikaans praat en wat in Afrikaans skryf en wat in Afrikaans skep. En dit is wat my opgewonde maak van Afrikaans, is dat het weier word, maar ook verdiep word deur al hierdie verskillende uitdrukkings. Ek sien my tyd raak min, so laasens wil ek net sê wat hierdie bytelkie vir my beteken. Ek dink enig iemand wat skepende werk doen, wat skryf, selfs al skryf jy saam met ander mense of in 'n groep of so, maar ek skryf dikwels alleen, maar selfs in ander opsigte raak, skryf en skep eensaam. Jy wonder baie keer, hoekom doen jy wat jy doen? Een ding wat ek nog nie genoem het nie, wat ek ook doen, is ek skryf weekliks 'n brief. En baie mense, en hoe ek hierdie brief skryf, is ek skryf het en ek stuur het uit as 'n e-pos, maar ek stuur het ook uit in videoformaat. En ek deel het so met die wêreld op Instagram en op YouTube en op Facebook. En baie keer kan ek nogal vir myself vra en ander mense vra selfs vir my, maar hoekom doen jy dit? En die een ding is, ek het hierdie idee gehoor, ek dink dit kom van hierdie, oorspronkelijk van hierdie Franse psychoanalis af, Jacques Lacan, wat gesê het, 'n brief bereik altyd sy bestemming. En dit is wat ek doen. Ek skryf 'n brief sonder 'n koevert en sonder 'n adres, maar ek glo hy sal sy bestemming bereik. En dit is hoe dit is om liedjies of boeke of gedigte of wat ook al te skep. Baie keer skryf jy dit, maar jy weet nie by wie dit gaan beland nie. Maar dit is hoekom ek heeltyd praat van hierdie rigtingwysers langs die pad. Dit is tog ook 'n manier om met die wêreld kontak te maak, om 'n brug te bou tussen my en ander mense. Maar dit vat dapperheid, want op 'n stadium, baie keer dikwels, raak mense ontmoedig en jy dink, is dit nodig? Het die wêreld nodig dat ek dit doen? Kan ek nie, miskien moet ek iets meer sinvol, so te sê, met my tyd doen? Maar dan, as iets soos hierdie bytelkie kom, dan is dit asof iemand die bytelkie in my hand sit en sê, hieso, maak nog iets daarmee. En daarvoor is ek dankbaar, want die feit van die saak is, mens is nie alleen as in jou skepende werk nie. Vir my weet ek is nie alleen nie, ek het familie, vriende, ander kunstenaars om my, wat skep en wat my aanmoedig om het te doen, en dan goed soos hierdie bytelkie wat my aanmoedig om het te doen, my verhouding met God wat my aanmoedig om dit te doen. En ek is so dankbaar daarvoor, dat daar sulke rigtingwysers kom, wat eintlik net amper soos 'n lig op jou pad word, wat sê, jy is nog op die regte pad, en hou aan om te doen wat jy doen, en dit is wat het vir my beteken. So baie dankie daarvoor, Cordis Trust, en spesifiek Fanny Marais, wat op so'n mooi manier met skepende mense werk, en hulle aanmoedig om aan te hou skep in Afrikaans, en om aan te hou om op ander maniere te skep in Afrikaans, om te sê, daar is nie net een manier om dinge te doen in Afrikaans, nie, daar is verskeie maniere om dit te doen. Ek is ongelooflik dankbaar daarvoor. So, baie dankie dat ek hierdie met julle kon deel. Ek waardeer dit regtig. Hulle het al by die grootste internasionale feeste opgetree en het bykans elke skeppende bedryfstoekenning in Suid-Afrika ontvang. As deel van hulle groep Tribal Echo span hulle werk oor al die genres van muziek in Suider-Afrika. Hulle werk al 13 jaar saam en hulle passie is dat gewone mense in Afrikaans sal dig en stories skryf en vertel.
Ons is trots om die orde van die buitelkie toe te ken aan Fraser en Daniel Berry. Hallo julle, my naam is Fraser Berry. Hallo, ek is Daniel Berry. En ons is beide persone wat in die theaterbedrijf is en as verskeie discipline van kuns en kultuur wat ons beoefen. Daniel, ons het so wat, so wat 14 jaar gelede het ons ontmoet en toe ons reeds kunstenaars in ons eie reg. Ek myself was 'n komponis en liedjieskrywer en het destyds toe vir Tribal Echo begin. Daniel het my geboek en Daniel, wat was jou agtergrond op hy stadium? Wel, ek het gemeenskapwerk gedoen voorheen en ek was maar, soos ek sê, ek was al voorheen baie actief in kuns en kultuur. Ons het ontmoet en ons het begin saamwerk aan projekte en dit was noodsaaklik of hoofsaaklik in Afrikaans van ons albei te liefde vir die gemeenskap, albei te liefde vir musiek, albei te liefde vir kuns en om skeppend te wees. Ja, en ons het in die staanspoor uit die geleentheid gehad om die Suid-Afrikaanse verhoë van die grootste kunstefeeste natuurlik beide te kon optree en plaaslik en internasionaal met ons groep Tribal Echo. En dit was vir ons wonderlik, ons het by die grootste feeste op die koppie, KK&K, Aardklop, Suid-Oosterfees, julle klomp feeste, verskoning vir die feeste wat ons hier genoem het, is die bedoeling net om vir julle agtergrond te gee basis, maar daar het ons seker gemaak dat ons verteenwoordig ons tipe van Afrikaans, wat eie is aan die Weskaap, en wat eie is aan ons streek, en ons het baie, baie geniet om ons stories te vertel en ons dinge te doen. En ons het, en ons op ons eie manier, het ons die voorreg gehad ook om van die beste mense of kunstenaars in die land die verhoog mee te deel, wat vir ons absoluut wonderlik was. En natuurlijk het ons baie tyd gespandeer om oorspronkelike werk te skep, net Daniel. Ja, ons hooffokus is maar om natuurlijk, soos wat hy sê, oorspronkelike werk te doen, maar ook toonsettings. Ja, verskrikkelijk by toonsettings. Ek dink, as ons net vir julle vlugtig net kan sê in watse areas van die bedryf ons actief is, ons het 'n produksiemaatskappy begin destyds, en ons het geweldig baie events gehad en van die goed het ons gestage en natuurlik ontwikkel. En so die theater is vir ons redig, het lê ons baie na in die hart en ons ontwikkel tekste en ook die entrepreneurial deel van het om te kan seker maak die kunstenaar kan eet. En dan doen ons graag toonsettings en ons het van die beste mense of digters se werk het ons al getoonset, mense soos Adam Small, P.J. Philander, N.P. van Wyk Lou, Jolan Phillips, wat die van Gaansbaai is, en Daina Ferris se werk, ja, en Daniel Ligo, om slechts een paar te noem, en dan natuurlijk Gerard. Ja, Gerard Scholz, en dan is ons nou by die project van Martien betrokke, en dis vir ons rarig aangenaam om werke te kan toonset, en dan die mentorskap? Ja, ons is ook betrokke by verskeie mentorskap projekte. Baie meer gefokus op ontwikkeling van kunstenaars. Ja. En dan die skole besoeke, jongmense en jongmense se drome en ook die bewusmaking van Afrikaans en ons taal. En weet julle mens, jy werk as kunstenaar en jy werk geweldig hard en dan werk jy om natuurlijk een inkomste te verdien, omdat het is een passie, maar dan kom jy achter, daar is instanties wat jou beloon vir jou werk, en ons het tamelijk van die prijse ingereig, die aandag getrek van die theater en die kunstewereld. Ons het, bijvoorbeeld het ons produksiemaatskapie klankontwerp gedoen vir verskeie produksies. Ons is bekroon vir heel wat produksies, baie, baie gelukkig. Ja. Jy werk moes nou nie vir die bekroning nie, jy werk om het redig goed te doen, na die beste van die vermoë. So ons is bekroon
vir Leopoldjie van Senare. Ja, saam met hom. Ja, saam met hom anders. Goedsee, in Lloyd Souls, en dan was Tribal Echo Band die backing gewees. Die reel van hiphop was ook voor bekroon. Jackals en Wolf, Onbeperk. En dan Adam Small, Kolla Kusing Productie. Ja. En dan Woorde op Akkoorde. Het is ook verskeie nominaties gekry. Kanna nominaties, Fiesta nominaties, Woordtrofee nominaties. Ja, en dan natuurlijk het ons nou onlangs, was ek in een productie, ook een Adam Small productie, wat ook groot aandag getrek het. Ek het saam klankontwerp gedoen daar so. En dit is een bykie van die van ons bekronings wat afgekom het. En dan doen ek self bykie klankontwerp en speel ook op die verhoog as akteur. En dan het ons vir Krutua Eva van der Kaap ook in die aardskip opgevoer. En wat wonderlik was om het terug te bring huis toe, en het was goed ontvang, en dan natuurlijk het ons by die Vrystaatse Kunstefees dit ook gedoen. En dan, ons muziek is een bykie, is by die huis, Daniel, is Afrika aanslag. Yeah. Ons is vooral lief vir ons eie wortels, ons denk as ons praat van ons eie wortels, is die Afrika gedrewe klanke, en dit sit moes maar in een wye spectrum van musikale genres, dit is soos die kooi klanke, die oeroue kooi, boesman, boog, en die riet muziek, en dan is daar die Boland koorkies, wat ook dan uit die kooi muziek uitkom, die langarm, die boere muziek, die maskandi, en jazz, die Kaapse jazz, yes. Ja, nee, en die goma, soos alles gesetel in Suid-Afrika, en dit is vir ons rarig, rarig speciaal, En als in Afrikaans. En natuurlijk, die type thema's wat ons aanpak, is rera wat actualiteit, en, want ons voel net, daar moet een bewismaking wees in Suid-Afrika oor dit wat aangaan. Ons is absoluut, ek wil het ook nog sê, Daniel, ons is absoluut geëerd, yes. En ons voel geseend, dat ons basis een prijs ontvang by die Kordes Trust. Ons moet net baie, baie, baie dankie sê, a bytelkie, a so gepaste beeld en gepaste, want ons in Suid-Afrika werk ons nou nog aan ons aan ons erfenis, en hoe ons het ontvang, en hoe ons vorentoe wil gaan, is so gepast, en ons bytel altyd die regte woorde uit ons lyf uit, en dis vir ons een groot, groot eer, en een groot, groot voorreg, en wat ons opgewonde maak, Afrikaans, is dat op hierdie stadium is het nie net een taal wat in een boek is, ja. Maar dat het die boeken, dat het van die straat af in die boeken gegaan, maar nou spring het weer uit die boeken terug naar die straat toe. Dus daar is nie meer net een standaard Afrikaans wat erken word, daar is meer erkenning vir die streeksdialekte, ja. En dit maak vir ons geweldig opgewonde, want dit beteken mense kan weer dig en story skryf in hulle eie dialek. Baie, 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 baie dankie vir Kordes Trust, vir hierdie toekenning. Ons het dit regtig nie gesien kom, dit is vir ons een groot voor en voorreg en eer. Baie dankie. Tussen gespikkelde studenten was jy die vlammink, rankerig en rooserige ledemate, hare wegknetterend, skoon geskroeide oe, en vjaal soms mat, en gladde hulsel gespanne, om die skraal skelet. En breek skyns brokkels boete deur gebrand glas. En breek skyns brokkels boete deur gebrand glas. Ooh,
in flikkerende versfragmente, stijve beenritmes, rijer mechaniek van gebrokte enkelwoorde. Doop jy jou pen, kleurskellend in boekies, kleurskellend in boekies, opgekropte plakkaat weer, op weg uit jou lichaam. Jy tril vol munke ook op uit die as, en breek skyn sprokkels broete, weer gebrand glas. Sy is 'n bekende radioaanbieder, 'n regisseur en onder meer verantwoordelik vir die weeklikse RSG-programme Verse en Klank en Kortom. Sy is ook betrokke by 'n gemeente in die Kaap en haar passie is om met deernis 'n lewe van hoop te bring. Ons is trots om die orde van die buiteltjie toe te ken aan Friede van den Heever. Ek is Frieda en dit is vir my 'n baie groot eer en voorreg om 'n toekenning te ontvang met die naam Buiteltjie. Nie net vanweer die aard van die gedig die Buiteltjie en hoe spesiaal dit nog altyd vir my was nie. Maar ook omdat ek nog nooit in terme van myself gedink het as om 'n loopbaan te hê nie. Ek werk maar net elke dag. Kerf iets uit, kap iets oop, skep iets. En ek kan nie dink aan iets meer betekenisvol as Kortes Trust se doelstelling en dat die buiteltjie daarvolgens toegeken word nie. Ek dink my eie lewenslese beter self skryf nie om deernisvol te skep in Afrikaans en geestes hoop te bring. En as ek dit dan op enige manier reg kry, is ek baie dankbaar en is dit vir my goed om dan in hierdie hoedanigheid hier te wees. Ek maak programme, poesie en kortverhaalprogramme vir RSG, Vers en Klank en Kortom, weekliks. En dan doen ek ook regie vir dramas en vervolgverhale en boekvoorlesings, so dinge wat te maak het met die skeppendheid van die woord. En
Dan is ik ook betrokken bij gemeente in Via. Omdat ik werkelijk geloof dat een mens niet onafhankelijk of buiten jouw geest kan skep nie. En omdat ik geloof in die een wees en die sterkte wat lê in die eenheid van mense. Nie die eenheid wat ons baie keer dink, ons moet dieselfde wees nie, nie die type eenheid nie. Om God se beeld in mekaar raak te sien. En dit bring vir my hoop, omdat ek het oral om my sien. Vir my, omdat ek hier gebore is, om 'n rede, in ons land, en Afrikaans praat, om 'n rede, is dit die taal waarin ek werk, en ek dink, dis 'n Afrikaans het ek kan aan en aan gaan oor Afrikaans, maar dis soos MP van Wyk Lou gesê het, daar's iets in ons kultuur en ons taal wat die kultuur en die lig en die verligtheid van Wes-Europa en dan die magiese Afrika vermeng. Cellulair en cerebraal binnen in ons. Ons het een speciale taak as mense wat Afrikaans praat, want ons dra dit al klaar in ons taal en in ons velle rond. Hierdie boodskap van hoop, van radikaal. En die woord radikaal beteken ons tot die wortel, van radikaal verskil en soveel verskil, maar dat ons, ek gaan nou 'n Engelse woord gebruik, ons particularities, ons verskille, moet en mag vier. Nie ons ooreenkomste nie, nie net ons ooreenkomstighede nie, maar ons verskille. En ek is baie dankbaar dat iemand soos Fanny Marais en Kodes Trust bestaan om mense hoop te gee, om nie die geestesdimensie te vergeet van waarmee ons besig is nie, om die theater van die lewe te vier en na mense toe te bring, veral in 'n jaar soos hierdie. En dis die ander deel van my werk, om in theater aan te hou skep. Dis eintlik wat ek geleer het om te doen in hierdie universiteite waarin ons baie goeders leer wat ons op die ouend nie gebruik nie, maar dit is eintlik wat ek geleer het. En om met deernis aan te hou skep. Baie dankie. Sy is 'n bekende sanger, liedjie-skrywer en akteur en bedryf 'n kunsteskool om opkomende skeppers in die kunstebedryf te mentor. Haar nering is in die Klein Karoo en sy mense en sy dra passie en aanmoediging vir Afrikaans in haar boodskap. Ons is trots om die orde van die buiteltjie toe te ken aan Steffi Leroux. Ek het nou vir my 'n lekker kombie boeretroos bestel om 'n wonderlike oomblik in my lewe te vier. Julle, ek ontvang 'n toekenning. Ek het in my lewe nog nooit 'n toekenning ontvang nie. Mens droom daaroor as jy klein is. Mens sien dit op die televisie as mense soos Meryl Streep of Katinka Hyns of iemand van daai kaliber, hulle kry toekennings. So die feit dat ek nou vandag 'n toekenning ontvang is vir my regtig 'n baie groot oomblik. En as ek terugkyk na my loopbaan tot dusver,
is ek baie trots op myself. En ek is baie bly dat ek soveel geduld het. Want om in die bedryf te wees, as 'n sanger en aktrise, is nie altyd maklik nie. Maar is toch ook een lekker en goeie pad om te stap. Jy leer so baie dinge, jy ontmoet wonderlike mense. Jy kom dinge van jouself agter wat jy kan doen, wat jy nie kan doen nie. Jy weet waarvan jy hou, waarvan jy nie hou nie. Maar die pad wat een mens moet stap, moet jy geduldig stap. En ek sê altyd, goeie dinge gebeur op die regte tyd. En ek het gedroom as klein dogtertjie dat as ek nou eendag sing of toneel speel, dan gaan ek die pryse wen en ek gaan op die rooi tapijt loop met die gedoende hare en die make-up en die mense gaan my handtekening vra. Dis mos maar soos klein dogtertjies droom. En dan kom jy agter, soos wat jy die pad stap, dis nie eintlik waaroor dit gaan. En ek is Afrikaans, ek het in Oudtshoorn groot geword, in 'n geweldige, goeie Afrikaanse gemeenskap. En ek dink hier daar is 'n lekkerder taal en 'n mooier taal as Afrikaans. Afrikaans praat so lekker, dit sê so lekker, dit vertel so lekker, dit voel so lekker. En om in Afrikaans te kan skep en in Afrikaans te kan werk, is regtig 'n voorreg en dit is spesiaal. Ek koester dit nogal my hele lewe. En ek het goeie oomblikke gehad in my loopbaan, van kerkbazaar, singery, tot voor 8000 mense optree. So ek het al iets van alles gehad in my loopbaan. Jy werk hard en dan werk dinge nie altyd uit nie, of mense hou nie noodwendig van wat jy doen nie. Jy moet elke keer met iets nuuts na vore kom. Jy moet kreatief wees met nuwe produksies en nuwe vertonings. Ek wonder altyd saam met wie kan ek nou werk. Maar jy kom op by 'n punt waar jy besef, dit wat jy doen en hoe jy dit doen, is eintlik goed genoeg. So, om hierdie toekenning te ontvang, och, dit is vir my 'n groot eer, want dit sê vir my en dit wys vir my dat daar is iewers ergens iemand wat sien wat ek doen en wat hou van wat ek doen en wat glo dit wat ek doen. Want soos ek gesê het, mens werk jare lank en dan is dit so lekker as jy soos vandag 'n toekenning ontvang vir iemand wat die werk waardeer wat jy doen. So Kordes Trust, ek weet nie hoe om vir julle dankie te sê nie, maar ek wil vir julle sê baie, baie dankie. Dat julle hierdie toekenning vir iemand soos ek gee, om julle waardering te wys vir die werk wat ek doen. Dit is vir my wonderlik, dit is vir my 'n ongelooflike voorreg. En ek dink, 'n eerste toekenning het altyd 'n spesiale plek in jou huis en in jou hart. En ek werk altyd uit die hart uit. Nie dat dit noodwendig te geld inbring nie, maar ek dink, as mens uit die hart uit werk, dan sit dit langer in jou siel. So baie, baie dankie dat julle my werk waardeer en dat julle my raak sien en dat julle hierdie toekenning vir my gee. Ek waardeer dit opreg. Cheers, hieruit gaat ek. Vandag was erg. En toe, 'n brief in blou en wit. Ek ken jou goed. Ek ken jou goed. Jou hart onstuimig, rustig en kwaad, hartseer en alleen. Jy het my vertel, jy het my styf vasgehou, jou trane het op my gedrup. Jy het my heel gemaak, gewas en gedeel, en een dag weggegee.
Jy het my heel gemaak, gewas en gedeel, en eendag het jy my weggegee. Hy gee om, maar hy is nie jy nie. Daar's 'n deel van my weg, maar dan onthou ek. Dan is ons weer saam. Ja, dan is ons weer saam. Jy het my heel gemaak, gewas en gedeel, en eendag weggegee. Jy het my heel gemaak, gewas en gedeel, en eendag het jy my weggegee. Nou verstaan ek, en ek's nog meer lief vir jou. Teddy. Baie dankie dat jy vanaand se beeldstroom saam met ons gekyk het. Onthou dat die volle program net hierna op Kordes se Facebookbladsy en YouTube kanaal beskikbaar is en sal bly vir kyk en herkyk. Goeienaand.